Hallo maats. Haha. Dis lekker om vir julle weer te sien. Dankie dat julle saam ons kuier, hoor. Maats, ek ontmoet vandag vir Lindy hier. Ooh, sy het gesê sy het vir my 'n groot verrassing. Maar maggies, ek moet net weer sê, sy is daarom 'n mooi kind, hoor. Ooh, daar gaan my maagie alweer al kielie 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 kielie. Hallo. Het jy dalk vir Lindy gesien? Sy het sulke pragtige blou haartjies en sulke mooi oogies en o, gat, hier gaan ek alweer. Heeltemal meegevoer. Hoi Stampie, ek ken jy my dan nie? Dis ek, Lindy. Huh? Maar hoe? Ek het 'n kompetisie gewen en by Hannon 'n makeover gekry. Oh, maar kyk, is dit dan nou nie vir jou 'n oulike ouetjie nie? Wat? Wel, ek wil maar net sê my hare is baie mooier as syne. Jy weet Sampie, jy sê nie eers ek lyk mooi nie. Ag, ekskuus ou Lindietjie man. Hier is ek so lekker jaloers op Helen. En kyk skoon jou mooiheid heeltemal mis. Jy lyk sommer regtig kaperig, hoor. Ek bedoel pragtig, hoor. Nee. Dankie Sampie. Ek voel binne en buite soos 'n nuwe mens. Maar mens besef nie hoe 'n makeover vir iemand sommer heeltemal anders en mooi kan laat voel nie. Ja, weet jy, dit herinner my aan 'n vers wat ek in die Bybel gelees het. Regtig? Vertel vir my. Ja, dis in daai groot boek 2 Korintiërs 5 vers 17. Ja. Daar staan dat as iemand aan Christus behoort, het God daardie persoon 'n splinternuwe mens gemaak. Oh, dis presies hoe ek voel, splinternuut. En omdat liewe Jesus in my hartjie bly, voel alles net nog mooier en beter. Lindy, ken jy die storie van Saggeus? Ja, Saggeus wou graag vir Jesus sien, maar hy was baie klein. Maar, nie die liedjie nie, man. Die storie, Lindy. Maar sjoe, jy sing ook net so mooi, hoor. Toe klim hy op in die willevye boom om die meester te kan sien. Wag. Ek wil vir die maats die storie vertel. Maats, in Lukas 19 word daar vertel van Saggeus, 'n sondaar, en hy het by mense gesteel. Het hy mense se lekkers en speelgoedjies gesteel? Nee man, Lindy. Hy het mense se geld gesteel. O. Maar Jesus het gekom en vir Saggeus ook 'n makeover gegee. Oh, het Saggeus ook 'n nuwe blou haartjies en 'n mooi rokkie of 'n broekie gekry? Nee, Lindy man. Jesus het Saggeus se hartjie 'n makeover gegee. Wanneer ons in Jesus glo en ons harte vir hom gee, sal hy vir ons 'n makeover in ons hele lewe kom gee. Al lyk ons aan die buitekant nog dieselfde, is ons dan aan die binnekant mooi en nuut. O, wel is dit nou nie lekker om te weet nie. Ons is so gelukkig om vir Jesus te hê. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Ja, definitief. Dis so lekker om die Here te dien. La. O, God. Wat? Ek is laat vir my laaste afspraak by Hannon. Maar ek verstaan nou nie mooi nie. Ek dog jy was dan nou al klaar daar. Kyk hoe mooi lyk jy. Ja, maar hierdie naels gaan nie hulle self cutex nie. En wel, kan ek dalk saamgaan? Ek wil net 'n oogie oor daai Hannon hou asseblief. Okay, is reg. Nou goed. Okay maat, totsiens en julle volgende keer. Volgende Ek gaan vir Hannon 'n regte bloedneus gee as hy nie oppas nie. Nee, niks bekleierery, niks bekleierery. Okay, tata.